baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Ek wil vandag vir jou 'n vers lees uit Spreuke uit. Spreuke 4 vers 23 waar Salomo die volgende sê, hy sê: "Wees veral versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe." Ek wil dit so bietjie vertaal. So bietjie net anders stel. Mens kan sê, wees veral versigtig wat in jou gedagtes omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Ons gedagtes vorm so groot deel van dit waarmee ons besig is, dit wat in ons hart omgaan, dit wat ons gesindheid bepaal, dit wat ons doen en ons late bepaal. Ons gedagtes vorm baie keer die kern van ons lewensrigting. Nou, iemand met die naam van P.G. Paradigm het in 'n artikel geskryf, die artikel se naam is Fertilizing Your Mind, het hy die metafoor van 'n tuin gebruik om vir ons 'n bietjie te omskrywe oor hoe ons gedagtes moet oppas. Nou, een van die persone wat hy aanhaal is iemand met die naam van Louise Hay, wat gesê het, "The thoughts are like seeds you plant in your garden. Your beliefs are the soil in which you plant those seeds." So met ander woorde, ons gedagtes kan ons vergelyk met die saad wat ons in 'n bedding saai. As ons 'n mooi tuin wil hê, dan weet ons min of meer wat ons moet doen. Ons weet van skoolvol en plant en al hierdie goedheid. Maar met daai selfde gedagtes kan ons ook so bietjie na ons gedagte wêreld toe gaan. En dan sê Paradigm, ons moet 'n paar goedheid doen. Die eerste ding wat ons moet doen is, ons moet weet onkruid word nie gesaai nie. Denk nie een van ons sal sê, maar ek het al onkruidsaad by 'n kwekery gaan koop nie. Nee, maar tog, as ons na ons tuine kyk, dan is daar onkruid. Ons saai dit nie, maar dis daar. En dieselfde in ons gedagtes. Niemand van ons sê, maar ek wil graag my kop vol maak met alles wat negatief is nie. Maar tog is daar soveel negatiewe insette in ons lewe, dat ons gedagtes noodwendig neig om negatief te wees. So ons moet weet dat as ons dit net los, as ons nie dink aan ons gedagte wêreld nie, gaan ons gedagtes, mag ek dit amper so sê, vervuil wees met negatiewe gedagtes en negatiewe ingesteldheid. So onkruid word nie gesaai nie, hulle kom net op. Die tweede ding wat Paradigm sê is, onkruid neem oor. Ek dink almal van ons wat iewers 'n bietjie tuin maak sal weet, as jy 'n bedding net los, jy het nou iets geplan nou, maar jy los hom net, dan kort voor lank is die onkruid daar en dan los jy dit en kort voor lank is die onkruid sterker, groei die onkruid sterker as wat die blomme groei of die groente groei. So die onkruid het 'n geneigtheid om oor te neem. So as ons nie in ons gedagte wêreld bedag is op die negativiteit nie, dan gaan dit oorneem en dit gaan ons lewe heers en regeer. En daarom weet ons wat met ons doen. In die eerste plek skoffel die negatiewe gedagtes uit. Moenie toelaat dat hulle wortel skiet nie. Moenie daaroor top nie. Sê vir jouself, nee, by hierdie negatiewe gedagtes gaan ek nie betrokke raak nie. En plant dit wat mooi is. Dis wat Paulus sê in Filippense 4 vers 8. Rig jou gedagtes op dit wat mooi is. En dan die volgende ding wat Paradigm sê, is dat ons moet weet dat daar 'n geneigtheid is tot negativiteit. Hy haal 'n studie aan van wat in 2005 gedoen is deur the National Science Institute van Amerika, waar hulle gesê het, ons dink gemiddeld tussen 60 en 80 000 gedagtes per dag.
waarvan 95% herhalend is, waarvan 80% gewoonlik negatief is. So as ek nie gaan sif in my kop nie en gaan skoffel nie, dan gaan ek 'n negatiewe, hooploos, uitsiglose mens wees. En dis mos nie wat ons wil hê nie. En daarom som net hierdie aanhaling van Norman Vincent Peale wat gesê het, "Change your thoughts and you can change your world." 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.